ewig. Amen. Kom ons maak ons Bybels oop. As u 'n Bybel by u het of so nie kan jy onthou, is aan die einde van die Lukas Evangelie, Matteus, Markus, Lukas. Voor Johannes. Johannes is weer nou net voor Handelinge. Lukas aan die einde, lekker lang evangelie. Aan die begin van sy evangelie verklaar hy sy doel, waarom hy dit skryf. En hy sê vir 'n man, wat ons nie weet of dit 'n regte man of maar net 'n generiese naam is nie, moontlik iemand wat hy geken het in die Griekse wêreld, en dan sê hy vir hom, Theophilus is die ou se naam. Hy sê, ek het my voorgenem om die verhaal van Jesus vir julle te vertel. Alles wat gebeur het. En dan sê hy, ek het sorgvuldig navorsing gedoen. Lukas was van beroep 'n dokter, 'n mediese dokter. So hy was in daardie tyd se terme nogal 'n wetenskaplike. En hy het 'n baie sistematiese manier gehad van doen. En het al die inligting wat hy kon kry met al die mense wat hy kon praat, die hele verhaal van Jesus sorgvuldig nagevors. En hy het dit weergegee in hierdie evangelie. Dit maak nie saak heeltemal wanneer die evangelie geskryf is nie, dis nie van die oudste nie, ook nie van die jongste boeke nie, so in die middeltermyn toe die Bybel op skrif gestel is, die Nuwe Testament, het hy sy boek geskryf. Dit was beslis nie die eerste evangelie, ook nie die enigste een nie, dis sy verhaal. En van al die evangelies, die best nagevorsde en mens amper sê histories, kronologies, min of meer die korrekte. En dan het hy die hele verhaal van Jesus vertel, ook van die kruisiging en alles wat daarmee saamgaan. En dan hier aan die einde van sy boek, dan vertel hy dat Jesus lewe. En hy is die enigste evangelis wat die verhaal van die Emmausgangers, 2 manne wat in Jerusalem was die naweek van die kruisiging en die opstanding van Jesus. En nou is hulle op pad terug huis toe. Want volgens hulle is dit nou verby. Jesus is doodgemaak, hy is aan 'n kruis opgehang, hy is dood. En hulle is teleurgesteld. Hulle het so gedink hierdie Jesus gaan iets kom doen wat sigbaar is. Dat dan niks gebeur nie. En hulle is op pad huis toe. Mense sal vra, is dit die waarheid? Is dit 'n werklike verhaal? Daar is mense wat sê dis 'n fiktiewe verhaal. Lukas het sommer die storie in sy kop geskep om net 'n boodskap hieroor te dra. Die meeste Bybelkenners is nogal eens dat hierdie 'n verhaal is nie. Omdat dit Lukas se voorneme was om te vertel, en hy doen baie keer, as ons vandag, as u nou op universiteit is en jy moet 'n werkstuk inlewer, aan die einde van jou werkstuk moet jy 'n bronnelys gee. Dan mense sê, waar kry jy die goed waarvan jy nou aanbied? Waar kry jy dit? Is dit sommer jou dinke of het jy dit kinders gaan kry? Dan moet jy 'n bronnelys aanheg. En op 'n manier heg Lukas in hierdie verhaal vir ons spesifiek 'n bronnelys aan. Weet jy dat Paulus gesê het dat Jesus omtrent aan 500 mense verskyn het, waarvan baie nog geleef het toe hy die brief skryf. Ons weet nie 'n kwart, ons weet nie 'n fraksie van alles wat Jesus gedoen het nie. Ons weet ook nie van almal aan wie hy verskyn het nadat hy die dood uit opgestaan het nie. Hier sê Lukas eintlik vir ons, as die historiese skrywer, een van die ouens se naam was Kleopas. Ek kan met hom gaan praat. Dis die storie van Kleopas en sy maat. Kom ons lees die verhaal wat van Emmaus afgekom het, so 'n paar kilometer baie in Jerusalem, 'n klein dorpie. Dis in Lukas 24 in my Bybel op bladsy 105, Lukas 24 by vers 13. Ek gaan die verhaal sonder onderbreking rustig vir u deurlees en dan gaan ons 'n enkele gedagtes net hier uithaal. En kyk, dis interessant. Let op, dit gaan in hierdie hele verhaal om Jesus raak te sien. So dis nie verniet dat Lukas die verhaal begin met amper sê, maak op jou oë, kom ek weet jou gou iets. En kyk, juis op die dag was 2 van hulle op pad na 'n dorp met die naam Emmaus, 60 stadion van Jerusalem af. Hulle het met mekaar gepraat oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so praat en bespiegel, kom Jesus self nader en loop saam met hulle. Oë is verhinder om hom te herken. Hy sê toe vir hulle, waaroor loop julle so met mekaar en redeneer? En hulle het gaan staan, hulle gesigte somber. Een van hulle met
Is u die enigste vreemdeling wat nie weet van die dinge wat in hierdie dae in die stad gebeur het nie? Hy vra hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, dit wat gebeur het met Jesus van Nasaret, 'n profeet, magtig in woord en daad in die oë van God en die hele volk. En hoe die leie priesters en ons volksleiers hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom laat kruisig het. Ons het bly hoop hy is wat Israel gaan verlos. Maar al die 3de dag vandat dit gebeur het. Sommige vroue uit ons geleedere het ons boonop ontstel. Hulle was vanoggend vroeg by die graf. En toe hulle sy liggaam nie vind nie, het hulle kon vertel dat hy net van engele wat sê dat hy leef. 'n Paar van ons het na die graf gegaan en dit net so aangetref soos die vrou gesê het, maar hulle het hom nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, julle wat so sonder begrip is, met harte wat traag is om alles te glo wat die profete gesê het, moes die Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan nie? Hierna het hy begin om al die skrifte oor hom van Moses en die profete vir hulle uit te lê. Toe hulle nader kom in die dorpie waarheen hulle op pad was, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. Maar hulle het sterk by hom aangedring, bly by ons want dit is amper aand en die dag is reeds verby. Hy het toe ingedraai om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle vir ete aangeleen het, het hy brood geneem, die seëngebed uitgespreek, dit gebreek en vir hulle gegee. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. Hy het egter uit hulle sig verdwyn en hulle het vir mekaar gesê, was ons harte nie brandend in ons nie, toe hy met ons langs die pad gepraat het en die skrifte vir ons uitgelê het nie? Hulle het onmiddellik opgestaan en na Jerusalem toe teruggekeer, waar hulle die 11 en die ander saam met hulle bymekaar gevind het. En hulle het gesê, die Here is werklik uit die dood opgewek en het aan Simon verskyn. Hulle verduidelik toe wat met hulle op die pad gebeur het en hoe hy met die breek van die brood aan hulle bekend geword het. Ons lees vanmôre die Here net tot hier met mekaar saam. Ons het die afgelope week, 2 weke, wat ons baie keer noem in die Noord-Kaap 'n klein sinode gehad, waar baie van ons leiers van die sinode, predikante en kommissies en kommissievoorsitters bymekaar kom. En dan maak ons 'n beplanning, dis alweer in die middel van die termyn tussen ons 2 sinodes. Volgende jaar Oktober is daar 'n volgende sinode as die Here wil, en die tema van ons sinode, van ons hierdie van op reis wees saam met mekaar. Bietjie opnuut ontdek dat ons nie arriveer nie, dat ons nog nie tuis is nie. Dat ons kinders van die Here is, maar op pad is saam met die Here in hierdie wêreld en in die koms van sy koninkryk. En dit is interessant dat die hele Bybel eintlik uit reisverhale, baie reisverhale bestaan. Reg van die begin af. Noag was op 'n seereis, kan 'n mens amper sê. Abraham het sy tuisland verlaat en op 'n ander plek gaan bly. En hy was eintlik 'n nomadiese bestaan gevoer vir sy hele lewe met sy nageslag. Dawid was op reis, vlugtend voor Saul uit. Jesus as Messias het van hoek tot kant deur die bekende omgewing van daardie tyd gestap. Paulus het die wêreld vol gereis as evangelis. En vandag nog is die kerk op reis. 'n Reisverhaal. So stil my broers en susters, gebeur daar groot verskywings in ons kerk. Dikwels as 'n mens veral in 'n vliegtuig reis wat 800 km/h hoog in die lug vlieg, is jy nie bewus van hoe vinnig jy ry nie. As jy kom kry, as jy maar by die volgende plek. Mense is onbewus van die spoed en van die gebeure wat hier onder en rondom jou plaasvind. En baie keer ervaar my so iets ook in die kerk. Daar het grondige veranderinge in ons kerk gekom. Toe ek jonk was, in my eerste gemeente was ek ook 'n kapelaan. Toe was die NG Kerk die magtige kerk in Suid-Afrika. Toe was hy vir 'n lank die muishond kerk in die wêreld. Vandag is ons nie die sterkste kerk nie die magtigste kerk nie. Maar 'n kerk wie se opinie die heel
meeste tel in ons land. Selfs oorseese lande, oorseese kerke, luister na die opinies van ons kerk. Alles is klein, 0,00 iets % van die totale Christendom in die wêreld. Daar het groot goed gebeur in ons kerk. Nie net polities nie, nie net binne die kerk oor ons oortuigings nie. Ek dink die belangrikste ding wat besig is om te gebeur en al vinniger gebeur, is dat ons kerk aan die einde kom van 'n era waar dit 'n domineeskerk is. Waar predikante die gang en die inhoud van dit wat die kerk is alleen bepaal. Daar sal altyd predikante wees, die Here sal voorsien op 'n manier. Maar al meer gewone lidmate, ouderlinge, mense met begaafdheid, met gawes, word woordbedienaars, diensleraars. Kerkrade maak hulle styf, ouderlinge spreek hulle opinies uit, is teenwoordig op synodes en op die algemene synode. En hulle word gereken. Dis aangrypend, soms lekker, soms wil mense graag spog. As jy by 'n vergadering in Pretoria kom, en jy sien die man wat op die televisie praat en 'n konsultant is vir die of daai, is 'n NG Kerk lidmaat. En hy's daar. En jy kan met hom eerstehands gesels en hoor, dan sê hy kan, of 'n befaamde navorser, 'n wêreldkenner op sy vakgebied. En dis 'n medegelowige. Hy's een van ons. Ek dink die NG Kerk gaan 'n bloei-era tegemoet, omdat lidmate, gewone kinders van die Here, nie dat hulle gewoon is nie, kinders van die Here in die kerk, begin eienaarskap vat van die kerk, ook van wat die kerk is en moet doen in hierdie wêreld. Daarmee saam met vroue natuurlik begin inneem, vroue predikante, mense wat op 'n ander manier bietjie dink, met 'n ander deel van 'n brein as die man dink en praat en beplan. Vroue bring 'n sagtheid in die teologie en in die kerk. Etiese kwessies wat die kerk moet aanspreek. Ons weet van 'n paar, maar daar's baie waar die NG Kerk in Suid-Afrika en in die wêreld 'n rol speel as dit gaan oor wat is reg en verkeerd. Wat is aanvaarbaar vir 'n kind van die Here en wat nie? Hoe moet ons optree teenoor mense wat anders is as ons? Wat besonder lekker is, wil ek amper sê, wat besonder 'n bevoorregte ding is om te beleef, hoe sodat ons begin saamwerk met mekaar en ook met ander kerke, die hele wêreld. Daar was 'n tyd ons synode in die Noord-Kaap, maar 'n bietjie afsydig gestaan het teenoor die algemene synode, omdat die algemene synode oorheers was deur akademici en deur die groot synodes in ons land. Die algemene synode het gesê, kom ons gee vir elke synode, maak nie saak hoe groot dit is nie. Terloops, ons is die tweede kleinste een. Ons in Namibië is min of meer ewe groot wat predikante aanbetref en lidmate aanbetref. Natal is baie kleiner as ons wat lidmate aanbetref. Maar die Weskaap is waarskynlik seker omtrent 15 keer groter as ons. Ook wat finansies en lidmate aanbetref. En daar stedelike gemeentes. Maar die algemene synode besluit, kom ons maak ons dagbestuur. Stel ons saam met 5 afgevaardigdes van elke synode. Maak nie saak hoe groot die synode is nie. So daar het 'n gelykheid gekom, daar het 'n erkenning gekom van mekaar. Daar was nie meer 'n dwingendheid nie. Daar was nie meer oorheersing in die algemene synode nie. En so het die verhouding in die kerkverband tussen ons as gemeentes met mekaar, tussen ons en ons synode in Kimberley en tussen ons synode en die algemene synode, die ander synodes in ons land, het verinnig. Het beter geword. En as ons baat daarby, as ons so kan saampraat, dan is dit baie lekker. En dis maar 'n paar van die goed wat gebeur. Ek wil tog vir u sê, ons sal altyd 2 groepe mense by ons hê. Party mense wat so vinnig vooruit hardloop en so dwars kan wees in die voorpunt dat hulle oor die horison hardloop. Mense wat bereid is om hand om die nek te staan met 'n moslim in die mees historiese kerk in ons land. Daarmee hoef mense nie altyd saam te stem nie, maar ons het hulle by ons. Aan die ander kant het ons ook mense wat agterna kom, wat so ver agter ons is dat hulle nie meer eintlik op die wa wil wees nie. Wat sukkel om enigiets wat 'n bietjie anders is of nie is te aanvaar. En hulle klou vas aan goed. Selfs om van 'n vrou min of meer maar nog steeds
'n slaaf te maak van die man. Ons het dit ook tussen ons. Maar in die middel is 'n groot groep gelowige mense, lidmate van ons kerk, wat woel en werk entoesiasties, wat saam besig is, soekend. En as ek die woord dan nou weer kan gebruik, saam op reis is om kerk van die Here Jesus te wees. En ek wil vir u vra om onderskeidend te luister en te dink en te oordeel. Nie altyd na die ekstreme kante luister en daaroor vir die te veel ontstel nie. Daai dinge kom en gaan. Kom ons bly naby aan mekaar. Kom ons wees saam op hierdie reis. En daarom moet ons as kerk ook met mekaar saam leef, mekaar se hande altyd hou vas. En daarom soek ons in die Bybel na teksgedeeltes en skrifbeginsels wat ons by mekaar hou. En daarom is hierdie verhaal van Lukas van soveel belang. 'n Reisverhaal. Die storie van twee mense wat die afgryslikheid van die naweek beleef het. Waarskynlik van ver af gestaan en kyk het hoe Jesus aan die kruis 'n marteldood sterf. En gedink het, dis die einde. Hulle het gehoor, hy het opgestaan. Hulle het kennis gedra van die gerugte, maar dit het hulle min geraak. Hulle is baie somber, hulle is hartseer, hulle is sonder hoop. En as mens wil hoop verloor jy 'n stuk van die lewe. En daarom is hierdie verhaal 'n verhaal van hoop. Hulle sê, 'n mens kan min of meer 40 dae lank nog leef sonder kos. Jy kan so min of meer 4 dae leef sonder water. Jy kan so min of meer 4 na 6 minute lank lewe sonder suurstof. Maar 'n mens se gees kan nie oorleef vir 'n sekonde as daar nie hoop is nie. En hierdie reisverhaal is eintlik 'n verhaal van hoop. Van die omkeer van hoop. Waarom? Omdat Jesus Christus lewe. Die boodskap wat Lukas in hierdie verhaal vir ons wil bevestig, is eintlik enkelvoudig en eenvoudig. Jesus Christus is die Here en hy lewe. Hoekom is dit dan so, dat ons so dikwels ervaar, dat ons 'n boek aanbid, dat ons 'n dooie God aanbid, dat ons 'n God aanbid wat nie belangstel nie, wat nie lewe nie, wat nie verstaan wie ons is en wat ons beleef nie. Lukas sê nee, Jesus Christus lewe. Maar daar is baie subboodskappe, subtekste ook in hierdie verhaal. Ons sien twee manne wat hooploos is, verleë, teleurgesteld. Dis 'n verhaal vir sulke mense, wat kop onderste bo, slof, maar terugstap huis toe, want alles was te vergeefs. En selfs as Jesus by hulle loop, dan sien hulle hom nie raak nie. Dis ook die verhaal van twee mense, wat toe Jesus die brood breek, en ek dink dit is 'n verwysing ook na die nagmaal, ons kan dit ook so sien, toe hulle saam met Jesus eet, en aan tafel sit met hom, en toe hulle die Bybel in hulle ore hoor weer klink, die woord van die Here, die beloftes, die profete, toe Jesus dit vir hulle uitlê, toe verdwyn hulle blindheid. En toe sê hulle, maar Jesus is nie weg nie, hy is nie dood nie, hy is by ons, hy lewe. En interessant, hulle vlieg daarop, dit staan nie so direk nie, maar ek dink, hulle het baie vinniger teruggestap, Jerusalem toe, as hulle huis toe gestap het. Ek dink hulle het gedrafstap. En hulle kom deur die deur gebars, met die boodskap, die Here lewe, ons het hom gesien. Die ander mense sê, man, sê, shut up, julle man, hy lewe, ons het hom ook gesien. Hulle bevestig onmiddellik by mekaar, toe die kerk se mense by mekaar kom, waar hulle ook gemeenskap met mekaar het, en God se teenwoordigheid deel, toe bevestig hulle vir mekaar, Jesus is inderdaad die Here, en hy lewe. Ons het in ons synode besluit, om hierdie gedeelte te gebruik, as een van die fokustekste. Ons gaan ook tekste gebruik, uit die evangelie van Johannes, ons gaan ook die Kolossense gebruik, en ook daar subtekste kry, en saam lees. En ons het by die kerkraad ook besluit, dat ons saam met die synode, saam as gemeente, saam by ons byeenkomste, by ons vergaderings, gaan ons ook lees
en stil staan by hierdie tekste wat sê dat ons saam op reis is. En ons gaan hande vat met Hartswater en Titcaster en Jan Kemp en Warrington. Ons gaan ook hande vat met Vryburg en met Kimberley en met Appington. Ons gaan ook hande vat met Pretoria en die Kaap, met Natal. Ons gaan hande vat met medegelowiges. Ons het ook die voorreg om respek af te dwing en hande te vat met gelowiges in China, in Rusland, dwars oor die wêreld, waar ons met oop arms verwelkom word, waar ons insette kan lewer en waar ons kan leer by miljoene ander gelowiges. Hulle glo nie altyd net soos ons nie. Hulle manier van doen is soms nie heeltemal net soos ons is nie. Maar dis kinders van die Here. Dis mense wat die kernbelydenis wat Lukas vir ons opteken in hierdie gedeelte met ons deel. Die eenvoudige belydenis. Jesus Christus lewe en hy is die Here. Moenie bang word nie. Moenie agter elke stukkie nuus en moedwilligheid aanhardloop of vir die daaroor ontstel nie. Wees rustig. Ons is deel van die kerk van die Here. Die Here is die hoof van die kerk. En u is sy kinders. Nie dominees nie. Nie die ouderlinge en die diakens nie. U as kind van die Here. U as gemeente. Dis u kerk. En ons hoop ons kan dit regkry om vir u te begelei om eienaarskap te vat van die kerk. Neem deel. Ek weet nie vir hoeveel mense het Anton die verhaal van die ondervoorsitter Maartjie gestuur nie. Sy is ondervoorsitter van die Algemene Sinode se dagbestuur, wat in 'n kerklike byeenkoms gaan bywoon het en vertel hoe dat sy stom verbaas in Afrikaans 'n lied kon saamsing. Ek en Christo Jonker het nou die dag beleef toe ons saam met 600 lidmate van die VG Kerk op Barkley Wes kon nagmaal vier. Dat daar nie een enkele lied was wat ons nie kon saam sing nie. Al was party in Tswana, dat ons die wysie geken en ons kon saam sing. Hulle doen dinge anders as wat ons doen. Maar hulle is kinders van die Here. Saam op pad wees. Saam met ander. Ek is nie alleen nie. Ons is nie alleen nie. God, die Here, lewe. En hy is by ons. En ons het mekaar. Kan ons nie maar net vir onsself 'n slag verwonder. Sê, hoe is dit moontlik? Kan ek so gelukkig, so geseënd wees? Kan die Here dit so vir my gee? Dat ek nooit alleen is nie. Altyd medegelowiges om my. Altyd die Here by my. Altyd in die hande van 'n lewende God, wat my Vader is. Wat my verlosser is. En wie se gees my oortuig en troos en met wysheid lei. Kom ons bid vir ons kerk, vir die groter kerk. Kom ons bid ook gereeld vir ons kerkvergaderings. Vir hulle wat in die kollig staan, wat antwoorde moet gee op vrae waar daar partykeer nie voor antwoorde is nie. Kom ons bid ook vir mekaar. Kom ons bid vir ons eie gemeente. Dat ons hier waar ons leef, in verwondering, saam met mekaar op reis kan wees. Die oorwinningstog, die reis van Jesus Christus se koninkryk. Mag jy daar deelneem. Amen. Here, dankie dat ons oë kan oopgaan. Dat u ons oë oopmaak as ons die Bybel oopmaak en lees en hoor en dat u vir ons help om dit te verstaan. Dankie dat ons oë kan oopgaan en kan sien Jesus Christus is Here, die oorwinnaar. Hy leef, hy het opgestaan. En hy kom weer. En ons kan sy kind wees. Ons kan sy kerk wees. Ons het daardie voorreg. Here, ons wil bid vir hulle wat nie die voorreg smaak nie. Vir hulle wat kies om ongelowig te bly. Ons wil bid vir die vyande van u kerk, wat soms seer maak, soos wat u gebid het. Vergewe hulle.
want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dankie vir ons wat kan saam wees. Dankie Here dat U vir ons bring tot op 'n eenvoudige, maklike plek, waar ons maar net met oorgawe kan uitjubel in verwondering. Jesus Christus is die Here, die oorwinnaar, en hy is my verlosser. Dankie daarvoor. Hier is ons Here, kom vat ons hand en lei ons op die pad, die toekoms in. In U naam alleen. Amen. Kom ons sing een vers van lied nommer 504. Ten slotte, baie dankie. Ek dink Sonja, wie die blomme gemaak, ja, oor Rianda. Ek bly altyd sê Sonja, maar dis Rianda wat gewees het. Dis eintlik Annetjie. Maar jy het my gesê, maar ek het nou amper vergeet. Sê vir Rianda, sy het nou uit, sê van baie dankie. Ook vir die tee, kom ons drink tee. Ons kategees het eintlik reeds afgesluit. Ek is baie jammer daaroor dat ek nou 'n verskriklike teleurstelling vir ons kinders moet sê, daar gaan nie kategees wees vandag nie. Ons het ook besluit dat ons min of meer die laaste kwartaal volgende jaar gaan ons die kategees probeer afhandel voor die 4de kwartaal aanbreek. Ons gaan weer met die skoolhoofde praat om te kyk of ons die eerste 3 kwartale goed kan gebruik. Maar dis 'n frustrasie hierdie tyd, want daar is soveel ander dinge aan die gang. Ons sal liewer vir u in staat moet stel om ander dienste in ander gemeentes te gaan bywoon en dan met ons kategese te stop. Daar gaan die naweek net voor die skool begin, gaan daar vir ons en Lenet, julle moet tog vir die ander mense ook sê vir die ander kinders, het ons 'n beginkamp vir ons belydenskinders en die jaar voor die belydensklas vir daai 2 groepe. Ek het nou nie die datum, maar as jy redelik vroeg in Januarie, dis die naweek voor die skool begin. Is daar 'n kamp, dis weer op Baai Wildsplaas. Ons wil nou reeds sê dat julle tog julle reëling so moet probeer maak dat julle dit kan bywoon. Ons werk ook saam met die res van ons ringsgemeentes, die ander gemeentes hier rondom ons, om ook van ons kategese avontuur vir ons kinders te maak. Baie dankie dat jy hier is vanmôre. Mag dit vir jou 'n voorspoedige mooi week wees. Of dit nou reën of jy dit nodig het of nie, kom ons leef in afhanklikheid van die Here. Kom ons dra mekaar wat dit nodig is. Kom ons lag met mekaar. Ons het soveel geleenthede daarvoor. Kom ons eet gereeld met mekaar saam, dan kuier 'n mens regtig. Kom ons wees daar as vriende en medegelowiges vir mekaar. Kom ons sluit met lied nommer 504. U bly 504 vers 5. Daarna bly u staan vir die seën en die amen wat ons dan saam sing daarmee. Let op die woorde ook van hierdie lied. Let op die woorde. Kom ons wees op pad met mekaar en met die Here. Ons lieve ons Here, wie volg ons op pad lei. Aan U, o Here, lof verheven, en aan U steeds toch gewy. Spreek die voor ons tale, volledig gee dat die heerlijk werk van Gods genade, ons dag na dag. My broer en suster, ek sien in die simboliek van dit wat hier voor langs die preekstoel staan, die groen, sien ek die simboliek van God se voorsiening. Ons beleef dit op so 'n manier dat ons gewoond raak daaraan. Dit moet mos nou groen word. Daar moet mos neute in die bome wees. Daar moet mos 'n oes op die land wees. Elke keer 'n wonderwerk. Dat dit 'n dooie saadjie wat jy begrawe, lewe voorkom, kos geproduseer kan word. Kom ons gaan kyk, kom ons gaan wees ondersoekers van God se genade en so voorsiening op die reis saam met hom. Mag u dit ook beleef elke dag, ook hierdie week. Seën en sterkte vir elkeen. Ontvang die seën van die Here. Hy gaan met u. Hy is nie weg nie. Nooit nie. Hy is altyd by u. Weet dit as jy die volgende seën ontvang. Die genade van God, ons Vader, bly by u. Die vryheid, die liefde en die genade
van Jesus Christus ons verlosser bly by u. Die wysheid en die troos, die teenwoordigheid van God, die Heilige Gees, bly by u. God die Almagtige, seën u, want u is vir hom kosbaar.